Klaagliedere 3 vers 23 sê 'n mens kan altyd op U vertrou. Elke oggend is U maar weer daar. Mense wat in die rotsagtige gebiede woon of in bergagtige gebiede en elke dag na dieselfde berge kyk, kan die majestueuse besienswaardigheid en die vrede wat hulle omring maklik as vanselfsprekend aanvaar. Dit kan baie maklike besoek verg van iemand wat in die stad woon om hulle te help om die wonders te erken wat hulle as vanselfsprekend aanvaar. Iemand wat dit nog nooit voorheen ervaar het, sal met verbasing gevul wees. Ons moet daarteen waak om so bekend en versadig te raak met die goeie dinge wat God aan ons voorsien het, dat ons nie ons bewondering daarvoor verloor nie. Soms dink ek, ons vergeet die krag van God se woord, omdat ons onbeperkte toegang daartoe het. Ons het 24/7 toegang tot Christelike televisie en radio. Daar is geen tekorte aan geleenthede vir ons om saam met ander te aanbid en uitstekende prediking te ontvang nie. Soms raak ons te selfvoldaan en ons begin dit alles as vanselfsprekend aanvaar, terwyl daar vandag nog plekke in die wêreld is waar mense selfs tot die dood vervolg word omdat hulle hulle geloof in Christus bely. Laat ons nooit selfvoldaan raak in ons geloofswandel en ons gevoel van verwondering verloor oor watter groot dinge God vir ons gedoen het nie. Sy deernis en barmhartigheid is elke oggend nuut. Neem nou tyd en dank hom vir sy wonders. Abba Vader, baie dankie Here. Dankie vir alles wat U al gedoen het in my lewe. Dankie vir dit wat U elke dag nog doen vir my. Here, ek loof U en ek prys U en ek eer U en ek staan in verwondering oor dit wat U doen. In Jesus se naam. Amen.